Goedenavond en welkom bij Focus. Ik is Lynette Francis. Vanavond se program focus ons op die Midvaal Municipaliteit, waar ryk en arm saam staan teen planne vir 'n verbrandingsoond by die Glen Douglas Dolomietmyn naby Henley on Klip. En ons ondersoek ook die groot behoefte aan beter dwelmrehabilitasieprogramme en fasiliteite in Suid-Afrika. Later maak ons 'n draai op Glen William in die Weskaap, waar die stortingsterrein deur beweerde swak munisipale bestuur en gebrekkige instandhouding geknelter word. Maar ons eerste storie vir die aand. Reg oor Suid-Afrika maak meer en meer gemeenskappe stemdik oor myn en verwante bedrywighede wat langs hulle beplan word en hulle moontlik kan affekteer. Soos Fokus ervaar, snoer oppositie teen sulke industriële ontwikkelings dikwels gemeenskappe saam wat min in gemeen het. Regisseur Karen Dorwiel en kameraman Byron Taylor het die suide van Gauteng besoek waar planne van 'n dolomietmyn vir die bou van 'n verbrandingsoond die mense van Henley on Klip en Daleside laat saam staan. Hier is hul storie. Tot onlangs het die mense van Daleside en Henley on Klip maar min in gemeen gehad. Beide gemeenskappe grens aan die Glen Douglas Dolomietmyn. En dis die myn wat, soos Wynand Engelbreg dit stel, inwoners nou saam laat tee drink. Ons het hierdie gemeenskaplike situasie wat hier ontwikkel op die oomblik. En dit is dat die myn 'n kiln wil bou of 'n smelter wil bou. En dit gaan absoluut tot die nadeel van beide die gemeenskappe wees. Die kletskoning in Oprah Winfrey se meisieskool en Bass Lake, 'n uitgewerkte dolomietgroef wat 'n gunsteling bestemming geword het onder duikers, het Henley on Klip bekend gemaak. Inwoners van die dorpie langs die R59 naby Meyerton voer 'n rustige bestaan op die oewers van die Kliprivier. Net noord van Henley on Klip word daar al vir langer as 50 jaar dolomiet uitgehaal by die Glen Douglas myn. Die myn se ander buurdorp is die minder gegoede Daleside. Inwoners van beide dorpies verdra die myn in hulle midde, maar kla gereeld oor lawaai en stof. Tog het verhoudinge verbeter sedert Afrima die myn 3 jaar gelede gekoop het. Until Afrima with the second manager arrived on the scene, the relationship between the mine was non-transparent, conflict, dishonesty, blatant dishonesty in some aspects. Maar Afrimat se aankondiging verlede jaar vir planne om 'n verbrandingsoond by die myn op te rig, het inwoners van Henley on Klip en Daleside onkant gevang. Die myn het beskik oor die beste graad metallurgiese dolomiet in die omgewing en ons het gevind dat daar 'n baie goeie mark daarvoor is, is 'n baie goeie geleentheid om die myn uit te brei. Bringing something like this and slapping it on, aggravating the existing, spending a few hundred million when you tell us you haven't got money to sort out dust issues, noise issues. We were just offended by it. It just does not work that way. Presies hoe omgekrap inwoners is, kom besoekers gou agter wanneer hulle deur die strate van Henley on Klip en Daleside ry. In Mei vanjaar het Afrimat aangekondig dat hy sy aanvanklike aansoek vir 'n verbrandingsoond vervang met 'n aansoek vir 'n groter oond. Die nuus het inwoners die strate laat invaar. Baie mense meen Afrimat is snoep met inligting oor sy beplande verbrandingsoond. Hierdie ou kennisgewing oor die oond teen die heining van die myn aan die Daleside kant is nog nie vervang met 'n kennisgewing oor die groter oond nie. Ons is ingelig in soverre ons onsself ingelig het. Maar daar's baie dokumentasie wat uitstaande is. Ons weet glad nie wat die detail is van die aanleg nie. Die goed bestaan nog nie. Ons is in 'n konsepfase. Ons het nou aansoek gedoen vir die omgewingsimpakstudie. Ons is besig daarmee en die eerste fase van die omgewingsimpakstudie is vir belangehouers om te registreer en dis wat ons voorgevra het. Die verbrandingsoond wat Afrimat wil oprig, kan soos hierdie voorstelling lyk. Afrimat het 3 terreine by die Glen Douglas myn geïdentifiseer vir die verbrandingsoond, waarvan terrein 1 die ideaal blyk te wees. Dit is omtrent die hoogte van een van die populierbome hier buite. So die totale hoogte van die spits van die oond wees, ek raai nou 30-40 meter hoog maksimum. En dit is 'n punt wat ver weg is van enige
mense enige plek wat dalk wat dit in die oog kan wees en ons het dit maar daar geplaas. Daleside is so naby geleë aan die posisie waar die kiln gaan gebou word dat daar's van die huise wat letterlik binne 100 meter en 200 meter weg is. Die Skansdam Laerskool is langs die myn en die gekose terrein vir die oond geleë. 2009 verslag van die Raad vir Geowetenskappe waarsku dat 'n deel van Daleside nie geskik is vir die ontwikkeling van behuising nie en selfs ontruim behoort te word. Nou, as die aanleg 200 of 300 meter van daai huise af gebou word, hoe sal dit regverdig kan word? Want die brief waarsku teen die moontlikheid van sinkgate. As 'n huis 'n sinkgat kan veroorsaak, wat nog te sê 'n aanleg met daai gewig. Ons het nog geen geotegniese werk gedoen om te bepaal wat die ondergrondse omstandighede is. Marilise Norkee woon die afgelope 10 jaar in Daleside. Ook haar erf getuig van haar menings oor die beplande verbrandingsoond. Vanselfsprekend is ons nie gelukkig daaroor nie, omdat hulle nie hulle huidige geraas, stof en selfs die verkeer met die trokke kan beheer nie. Hoe gaan hulle 'n bykomende aanleg se bykomende geraas, bykomende besoedeling hanteer. Die trokke waarna Marilise verwys, behoort aan klante van die myn wat produkte oplaai en vervoer. Afrimat se grootbaas vertel dat die myn nie beheer het oor hierdie trokke nie en dis nie net die lawaai van die trokke wat pla nie. Inwoners vermoed die beplande oond sal met steenkool aangevuur word. When the trucks bring coal in, they mess dust all along the roads. Bokmakiri Road at times is just mist from the dust. So now you're going to have a black mist. Lugbesoedeling van die oond is een van die grootste bekommernisse van inwoners van Henley on Klip en Daleside. As die mens kyk met wat hulle hier beplan, dan sal daar baie CO2 wees. Inteendeel so 270-275 kg per ton, met ander woorde so 177 ton se CO2 per 24 uur siklus. Dan kry jy nog wat jy noem kiln dust wat uitkom. Dit is baie sleg. Mense kan siek word daarvan. Dit veroorsaak ooginfeksies, dit kan die longe affekteer. Pieter verduidelik dat al die omliggende dorpies deur lugbesoedeling geraak kan word afhangend van hoe die wind waai. Pieter Funke meen Henley on Klip sal die meeste geraak word omdat dit in 'n vallei geleë is. All the air from the surrounding gets drawn into the valley and moves downwards. The entire town will have these emissions right within the center of it. Ons is hier in die val driehoek en ons sien hoe die lug besoedel word hier. Weereens, dis 'n kleinerige stukkie toerusting en die tweede ding is dat met moderne tegnologie in die moderne toerusting wat gebruik word, is dit 'n dramaties ander storie. Inwoners vrees ook dat hulle met nog meer lawaai sal moet saamleef wanneer die oond opdreef is en die myn moontlik produksie verhoog. Wanneer ek bed toe gaan, dan gaan slaap ons met 'n gedreun van die crusher wat ek nie weet wat jy dit in Afrikaans noem nie. Ongelukkig met die winter vererger dit die geraas. Ons het ook die trirad sirenetjies, tjit, wat jy hoor. Inwoners vrees ook duikers en hengelaars sal nie meer die glashelder water van Baslei kan gebruik nie, weens moontlike besoedeling van die oond en steenkool. Andries van Heerden erken die meer se doppie is geklink, maar dat dit min met die beoogde oond te doen het. Baslei is 'n ou uitgewerkte groef, maar dis als deel van een groot ertsliggaam. En daar gaan iewers in die toekoms gaan ons die meer weer droog lê en deurmyn van die huidige groef na Baslei toe. Met nog min inligting beskikbaar en vrese wat op spekulasie en bestaande klagtes gebaseer is, het Dalesiders en Henley on Klippers hierdie boodskap vir Afrimat. Please go and put your kiln in an area that is suitable for industrial purposes and not next to a town. Hierna ondersoek ons die behoefte aan beter dwelmrehabilitasieprogramme. Ons is nou terug.
Welkom terug bij Focus. Nie winsgewende organisaties in Johannesburg meen daar moet meer sorgsentrums opgerig word wat aan dwelmverslaafdes die geleentheid bied om op hulle eie aan te sterk en gebroke verhoudings te herbou. Hulle meen die 21 dae rehabilitasieprogram gee nie genoeg tyd vir verslaafdes om ten volle te herstel nie. In meeste gevalle versuim die verslaafdes wat besig is om te herstel om na sorgprogramme by te woon en verval dan weer in hulle dwelmgewoonte. Regisseur Jolien Phyllis en kameraman Byron Taylor het die verslag saamgestel. Die Westview Kliniek is 'n rehabilitasiesentrum vir drank- en dwelmverslaafdes. Die nie-winsgewende organisasie sê hulle kan tot 25 pasiënte op 'n tyd bedien. Al detox-programme strek oor 'n tydperk van 21 dae waar tydens pasiënte intensiewe berading ondergaan. Kenners sê die tekort aan rehabilitasiesentrums is 'n groot bron van kommer en dat die regering die dwelmkrisis moet ernstig opneem. Mense moet begin kyk na afhanklikheid as 'n kroniese kondisie. Soos wat dieselfde soos wat hulle diabetes en kanker en asma en epilepsie sien. As ons daai mind shift kan maak, dan gaan ons mense meer verstaan, sal hulle beter die programme volg en sal ons meer sukses bereik. We have problems with the detox facilities at the hospitals. They see heroin addicts are being sent away and told to come back tomorrow. That's impossible for a heroin addict. Die pasiënte sê hulle ervaar verskeie emosies tydens die rehabilitasieprogramme. I was like shaking a lot, vomiting, having nausea, diarrhea and stuff. They gave you something to detox every morning and afternoon and at night also you get something to detox yourself. And there's this tablet which is called the Valium. It also helps a lot because it flushes out all these things inside of you. Verslaafdes sowel as ouers bestee daar duisende rande op rehabilitasieprogramme. In meeste gevalle sukkel hulle om by die program by te hou. I was clean for about 5 months. Actually, then I stopped coming for group support session because December there was no lot of people, they wait for holidays, so I stopped coming. So like in December then I started taking alcohol. Then January, I started using again Nyaupe. In the township, the placements we do in the 70 satellites we have, we do about 20 to 25 placement to the government government rehab centers. Nie-winsgewende organisasie sê die nood is groot en hulle sukkel om kop bo water te hou. Die regering het geweldig baie fondse uitgesit om HIV bewus te maak in ons gemeenskappe, om mense op te voed, inligting te gee, kennis te gee daaroor. En spesifiek nou weer rondom afhanklikheid. Die fondse is nie daar nie. Die fondse is nie daar vir byvoorbeeld organisasies soos SAMKA. Dis 'n duur mediese toestand om te versorg en te behandel. So as ons 'n paar detox eenhede het waar mense tussen 5 en 10 dae die moeilikste fisiese deel gaan, dan kan ons dit genoeg fasiliteite om dan vir daai persoon verder te vat. Sorgsentrum soos Ligailenete is vir die doel gestig. Nadat die jong mans die rehabilitasieproses voltooi het, kom hulle hierheen. Hulle is werkloos en weggestoot deur hul families weens al probleme met afhanklikheid. There aren't any reintegration programs. You know, there's rehab and that's it. And you can't rehabilitate a person or detox them and get them clean in a few weeks or months or whatever and then just put them back into society. Because if they got low self-esteem and they're unemployed, I can guarantee you within a month or two they're back using again. They haven't actually healed psychologically on the effects of the drugs on your body. So, and also your families, you've got to be honest with what your families are equipped to deal with. Have they healed from the hurt that you've put them through? When people have had some form of containment and therapy and support to get over a crisis, they need a longer term period to change their thinking
and to learn new behaviors and unlearn addictive behaviors. The need really for halfway houses to help, especially longer term addicts and more vulnerable groups, criminals and others, reintegrate into society are just non-existent. Keegan Phillips is die afgelope 7 maande by die sorgsentrum. Hy was verslaaf aan tik. Hy onthou die dag toe hy net met die klere aan sy lyf en 'n stuk koek by die sentrum aangekom het. I came here on the 6th of December last year, and I was actually running from people that were looking for me. It was a life and death situation. But I made the choice to come here. Hy praat van sy jarelange stryd met dwelms. Drugs takes you to a place where basically when you start taking it, it becomes a social thing. But then it becomes a progression where it starts playing mind games with you. And you start feeling that what you are doing is normality. It's a normal thing to do. Die 21 dae rehabilitasieprogramme wat landwyd aangebied word, is volgens kenners nie genoeg tyd vir pasiënte om ten volle gerehabiliteer te word nie. This gives you the opportunity to really apply the tools that you get given in a rehabilitation center. There's no external pressures here. Nothing's rushed, nothing's forced, and you can really really try and test the tools and see what works for you. I do what I call one-on-one sessions with the guys, more to discover what their heart issues are, what are their real struggles in life. Now, what's behind addiction? To me, addiction is just a byproduct of feelings and emotions. Tydens die 18 maande wat hulle by die sentrum deurbring, begin hulle weer werk en herstel gebroke verhoudings. Their first paycheck is where they normally want to take the money and relax. But we teach them how to budget, how to pay off their debt, how to restore relationships with family, you know, with kids that they have, and start paying maintenance and taking their accountability in life. People can be helped to unlearn and understand why they've chosen to lean on substances as crutches instead of becoming fully functional citizens. Die mans meen mens moet die moed hê om gerehabiliteer te word, anders is dit nutteloos. Ek het 'n oordosis gevat en in die ICU wakker geword, mislukte huwelik, alles verloor, werk verloor, huis verloor. So ek moes basies oorbegin, maar mense kan dit sien as 'n laagtepunt of net 'n stepping stone. Don't take drugs lightly. It takes over your life and turns you into the person that you really aren't. You have to be truthful. And I think men's honor is in that, in being truthful. And I wouldn't turn to drugs or anything. I don't find it as a comfort zone. Kenners meen om 'n sukses te behaal deur dwelms in gemeenskappe uit te roei, sal die regering hul strategie moet hersien en die betrokke departemente saamsmelt. Social development and social workers in the health sector don't have an integrated strategy. And I think if we do a proper analysis of existing infrastructure resources towards integration, we might find a more viable long-term solution. Your love so deep, you know that it troubles me. You by my side, any troubles that are troubling me. Many have called, but the chosen is you. Whatever you want, shorty, I give it to you. In your world, and my fight is your fight. And my breath is your breath. When you're hurt, I'm not right. Net hierna maak ons 'n draai by die munisipale stortingsterrein op Klein Willem in die Weskaap. Bly ingeskakel. Ons gaan voort. Kommer bestaan oor die haglike toestande van verskeie van die landse munisipale vullestortingsterreine. Dit skep gesondheidsgevare vir inwoners en besoedel soms die gebiede se kosbare waterbronne. Spesialis regisseur Dani Jeffers berig dat die stortingsterrein op Klein Willem in die Weskaap deur beweerde swak munisipale bestuur en gebrekkige instandhouding geknelter word. Hier is sy verslag.
Glen William is in die skadu van die bekende Sederberge geleë en is een van die gebiedse groot toeriste trekpleisters. Dit word deur die ANC beheerde Sederberg munisipaliteit bestuur. Volgens sommige inwoners kla hulle al geruime tyd oor die toestand van die dorp se munisipale stortingsterrein. Ek en my voorsitter was so 'n maand terug het ons 'n trip gedoen wat ons die stortingsterrein, die rioolwerke, die invoerpunte en goed alles gaan besoek het en ons doen dit op 'n meer gereelde basis nou sodat ons tog 'n monitering kan hê en tog kan sien waar is daar dramatiese agteruitgang. Fokus het die dorp vroeër die week besoek en bevind dat die stortingsterrein inderdaad 'n vrotkol met 'n uiters slegte reuk is. Op die einde van die dag met al my filisterreine wat ek besoek het, kom het basis neer op een ding, swak municipale bestuur. Swak municipale bestuur geaanleiding tot swak filisterreine. Inwoners van nabygeleë woonbuurte krap ook onverpoosd in die stinkvullis rond vir herwinbare gebruiksartikels en selfs kos, wat 'n ernstige gesondheidsgevaar inhou. Dit word nie toegelaat dat mense op die filisterrein net die werknemers van die munisipaliteit wat die terrein bestuur mag al wees. Dit is hoekom streng toegang beheer gehandhaaf moet word. Dit is ek van die geval nie. Fokus het die terrein ook sonder moeite of navraag met 'n kamera binne gestap. Die stortingsterrein is op hierdie stadium is in 'n oorgangsfase. Ons is besig om die stortingsterrein goedgekeur te kry. Want departement waterwese en grondsake het 'n probleem met die stortingsterrein omdat dit baie naby en bokant 'n rivier geleë is. Langs die omheinde stortingsterrein het Fokus die gat in die grond opgespoor nadat 'n slegte reuk as rigtingwyser gedien het. Dit blyk toe die munisipaliteit se amptelike stortingsgat te wees vir diegene wat van onder meer afvalvleis ontslaaf wil raak. Ons het so 125 takke en ons het mense van daai se filterreine besoek en geaudit. Volgens daai resultate wat ons gekry het, voldoen so 70% van die filterreine reg op die hele land nie aan die vereistes nie. En dit blyk dat Fokus se besoek en navraag 'n gevoelige senuwee in die plaaslike regering raakgebore het. Toe Fokus dieselfde stortingsterrein die volgende dag besoek, was dit skielik agter slot in grendel en is die ou voertuigbande in 'n reuse vragmotor gelaai. Die terrein is besig om versadig te word en daar is soveel redtype en soveel prosedures wat gevolg moet word dat dit 'n ongelooflike uitgerekte storie is en die ding kom nou al 'n uitelike paar jaar aan en dis half of ons in 'n deadlock is dat die ding kom nie na finaliteit toe nie. Kyk hier, dan moet voldoende bestuur gaan te word by filisterrein tot en met die tyd wat dan nuwe filisterrein geskep word. Dit kan nie dit as 'n verskoning gebruik om nie die huidige filisterrein voldoende te bestuur nie. Pogings om 'n kamera of telefoniese onderhoud met enige senior amptenaar van die munisipaliteit te kry, was onsuksesvol. Amptenare met wie Fokus wel gesels het, wou hulle eie onaanvaarbare voorwaardes stel oor hoe Fokus die onderhoud en navraag moet hanteer. Dis ongelukkig waar ons vanaand moet halt roep. Kontak ons gerus met u kommentaar, u tweets en u voorstelle. Skryf met die woord Fokus, gevolg deur 'n kort boodskap en SMS dit dan na 34444. 'N SMS kos R2. Word gerus ook 'n lid van ons Fokus groep op Facebook en volg ons ook op Twitter by Fokus ZA. Baie dankie vir u volgehoue ondersteuning van ons program. Van my Lenet Francis en die res van die Fokusspan. Totsiens dan tot volgende Sondag aand.